Gebruik dimensies om voorwerpe in Revit te skuif bied presiese beheer oor elementplasing, wat ontwerpers in staat stel om handhaaf-akkuraatheid binne die model. Hierdie tegniek is nuttig vir die aanpassing van uitlegte terwyl ruimtelike verhoudings gehandhaaf word. Aktiveer die dimensie-instrument. Gebruik die dimensie-instrument om verwysingsdimensies tussen voorwerpe te skep, wat beheerde aanpassings moontlik maak. Kies die voorwerp om te skuif. Klik op die voorwerp wat jy wil herposisioneer gebaseer op die gedimensioneerde verhouding. Sleep en pas aan met dimensie invoer. Pas die voorwerp aan deur F te sleep of spesifieke metings in die dimensieblokkie in te tik vir presiese plasing. Snap na spesifieke punte. Aktiveer snap om voorwerpe akkuraat in lyn te bring gebaseer op ander afmetings of elemente. Sluit dimensiebeperkings. Sluit dimensies as jy 'n spesifieke afstand tussen voorwerpe wil handhaaf terwyl jy ander dele van die model beweeg of aanpas. Verifieer objekplasing. Na aanpassing, dubbelkontroleer dat die voorwerp korrek in lyn is en binne die vereiste afmetings vir die ontwerp. Jy kan byvoorbeeld 'n kolom skuif deur die afmetingswaarde tussen dit en 'n nabygeleë muur aan te pas en te verseker dat dit stem ooreen met die ontwerpbedoeling. Gebruik dimensies om voorwerpe te skuif vir beter presisie in Revit-modelle wat elemente konsekwent in lyn hou. Hierdie metode verbeter ontwerpakkuraatheid en help om duur foute in konstruksie te voorkom.